Dit is geskakel hier op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en dan ook kanaal 144 op Kyknet. En nou is het lekker. Ons het besluit allemaal wil asseblief deel wees van hierdie onderhoud, want ons is allemaal groot binnelander. Groot aanhangers. Aanhangers. So saam met ons, Nadia van Vekens. Hallo. Die fan van die eeuw. Nee, vir jare, dis nou al het mense dit, maar het hulle 10 jaar gevat. Om net jou fan te kry. Ons gaan nou 'n bietjie hoor wat sy variasies al gehoor het. En Clint Brink, baie welkom. Dankie, hallo, goeiemôre. Steve, ons het vir Steve in die atelier, maar is nie daai Steve nie. Ja, hierdie Steve kan jou ook aantrend. Ja, hierdie Steve kan jou niere oorplant as hy moet. Ja. Dokter Steve. Dokter Steve, dankie, hy kan jou boobies doen. Ja, ek kan almal se boobies doen. Ek kan almal se boobies doen, dis hoe dit werk. So, Nadia, kom ons begin, want jy is die eerste keer julle in die keer, ons gaan net toe gesels oor binnelanders. Maar net so bietjie net oor elkeen van julle. Net vinnig waar jy groot geword het. Ek het in Pretoria groot geword. Jy is 'n Pretoria kaal. Ek is 'n Pretoria meisie. Ja, ek het meeste van my tyd in Centurion gebly. En goeie mense. Lekker mense. Ja. Alderein skool gegaan. Hier by Technikon Pretoria het ek gaan drama swat. En nou is ek al amper 11 jaar in Johannesburg. Tjoh. Hey, maar jy is van die begin af daar by binnelanders. Ja. En jy, want jy was vinnig hier, en jy is regtig, as mens jou sien, dan denk jy binnelanders. Ja. So, dit is so'n groot deel van jou leven, maar dan gaan jy ook nou weg. Ek gaan. En allemaal is soos, op die voorblaaie gesien, jy gaan weg. Nee, papa! Dit is wat gaan ons doen? Ja, dit is vir my baie opwindende tyd in my leven. Maar dit is my hartseer, in sy eie manier. Daar is wonderlike mense, wat die mens achterlaat, wat die voort gaan hou. Maar ja, ek is baie opgewonde. Dit was 'n ongelooflike ervaring geweest, 'n beautiful avontuur. Soveel lekker stories vertel. Mag ons vra hoekom? Wat? Hoekom het jy besluit? Want dit is nie dat binnelanders nou gaan ondergaan nie. Miskien gaan binnelanders ondergaan. Want papa is nie meer daar nie. So, op die Steve, ja, maar sy sister gaan nou inskryf. Klint, ja, toe binnelanders, toe gaan sy gaan, toe gaan die fondament. Die tail end batsmans. Ja, ja, is voorbij, ja. Nee, ach, dit het rarig net op haar plek gekom, waar het is tyd, dit is 13 jaar van my leven. Ek is nog jong genoeg en ek voel daar is nog baie karakters binnen in my, wat ek graag wil vertel. So, miskien oor 10 jaar van nou af, dan kan ek weer vir 10 jaar in een sepie gaan speel. Maar van nou wil ek bykie my vlerke sprei en ek wil graag theater doen en weet, al die karakters wat ek hier binnen hopelik die geleentheid kry om vir hulle lewe te gee en asem in hulle te blaas. So, ja, so dit is maar eintlik maar my rede. Hendrie, as die baard van jou bykie nog gladder skeet, nie? Dan kan jy, daar is dan nou een vrouwenrol vir jou met binnelanders, groot deur wat oopgaan, nee, een bykie haarkies groei. Kijk, as het nie, dan moet het nou maar, dan is het mos maar het werk, jy weet. Ja. Dit is nou maar net so makkelijk. Klint, waar kom jy vandaan? Wat jy achterkom? Ek het groot geword in die Parel. Lekker in die Parel. Ja, ek is maar Boerland ookie. School gegaan in New Orleans, in die secundaire school. 1 jaar op Stellenbosch Universiteit gedoen. Daarna film gaan swat by City Varsity en in my eerste 3 weke van eerste jaar skuif hulle my toe finale jaar toe. Ek kry my graad in 'n jaar, 2 maande na ek klaar gemaak het, ek begin op my eerste sepie en daar was omtrent 18 jaar gelede. Ja, so jy is ook al lank in die sepies. Ek is eindelijk 74 jaar oud, dit is net die plastic surgery. Jy doen jou eie plastic surgery. Gym werk, chemical peels en gym. En gym. Hoe lang sê jy by binnelanders nou? Ek is nou by binnelanders vir 3,5 jaar. Ja, 3,5 jaar. Ek moet sê, van al die sepies wat ek gedoen het, die omgeving is my die beste. Die mense met wie ons werk, hoe die stories geskryf is, die notas wat hulle vir jou gee. En hulle soek altyd authenticity in jou spel, verstaan. So vir my is dit 'n baie goeie plek om te werk, ja. Vir die wat nou ook nog nie daar was, en julle het, denk ek, van die mooiste studios ook, ons is altyd jaloers as mens daar moet gaan draai. Kom my mens op 'n punt dat jy, ek wil sê, amper gemakkelijk raak, en dat het vir jou amper maar net voel soos, ach, dit is maar net nog 'n dag, of is mens maar nog so bietjie senuweeagtig as hy kameras, ek kan nie sê live gaan nie, maar as hulle sê, okay, action, is allemaal nog sekere dinge wat uitdagend is na al die jare, want ek meen, het is al een lang tyd, vir al twee van julle eindelijk. Ja, vir my, verseker, het hang af, ek bedoel, Mitchell het al baie lieflike uitdagings geskryf vir my, wat jou definitief op jou tone hou, as jy dan die tonele moet speel en goed is, verseker, so. En ek denk, mens moet een bykie daarvan hou. Dit geert die energie omtrend dit, ja. En ons het regisseurs ook al vir jou op die toon hou. Hulle kan nog ons moeilik wees. Ja, bitterlik moeilik. Maar goeie mense. Soud van die aarde. Wanneer jy kyk na julle karakters, ek meen, Dr. Steve is so'n bykie van een rakker nou en dan.
Maar het pla nie, want hy is aantreklik. So, ek moes dit net sê. En papa is ook een baie geliefde karakter, maar hoe ondervind julle die mense, wanneer julle bijvoorbeeld in die publiek verskyn? Want ek weet, hulle raak nogal, een mens voel soos familie, tot een sekere mate. Ja. Kom hulle makkelijk na julle toe? Is hulle oor die algemeen vriendelik? Ja, ek denk om rede, ek so, hoe kan ek sê, morele karakter speel, en sy is half allemaal sy vriendin, type van karakter, is dit, ja, kan mense makkelijk na haar toe kom, en hulle sê, en die type van ding. En ek denk, is een lieflike compliment. Jy weet dat mense actually jou werk so waardeer en geniet, en dat hulle wil hulle sê, so, dankie vir julle. Ja, ek moet sê, vir my is 100% dieselfde, behalwe die feit dat Tannies natuurlijk is wat vir my vierwarm wil klap en dan vir my vraag om hulle boobies te doen na die tyd. Ja. Voor hulle mans, precies, wat vir my awkward is, maar ons aanvaard het maar so. Maar ek moet sê, ek het eindelijk geskrik, want ek het nie geweet die show is so groot nie. En my vrou is van Namibia, toe ek die eerste keer Namibia met haar samen daar Namibia toe gaan. Die, joh. Crazy. Dit was mal. Dit was mal. En ek het toe achtergekom, toe ek nou bykie my research gaan doen het om te sien vir hoe lang die show nou op is en allemaal wat nou al dier die show gestap het. Dis eindelijk een mijlpaal vir my om die show te wees. Sjong. Is hier een gelukkig speel en wat sal die Gilroy Teef speel? Die dokter? Nee, ek had nie. Ok, so op die noot, ek moet daar woord gebruik op TV. Helene Meyer, kostconsultant, gesels oor lekker kostplikke idees vir julle gesin. En sy maak Sampioen Carrie vir jou as luisteraar is The Pointer Sisters, hè, dokter? Ons gaan nu hier met die lekker keier, samen met die acteurs van Binnenlanders, 3000 episodes. Dus hier die week, wanneer is die 3000e een? Ik denk is vandaag. Is ergens in die week. Maar kom eens wat om weer terug, nee. So, al die storylijnen wat jij nou al gesien het, is al bij een punt gekomen en denk je, ek kan nie hier die storylijn doen, sê maar, ons het een skrywer op een afdag. Maar jy weet, dit is ongelooflik hoeveel stories uitgering moet word. Ja. En ek hou van die dynamiek van die soapie wat jy sê, daar is een bykie van die Pupa storyline, en dan fade Steve, en dan draai hy, want jy hebt daar die dynamika. Ja. Maar jy weet, wat het vir jou uitgestaan? Want jy is een lekker story, want jy gedink, hierdie was awesome, super cool. En ek sê dit altyd, maar Mietzel het my uitgedaag, my karakter het hondstoel uitgekry. Oh goodness. Ja. So, hondstolheid was definitief die grootste uitdaging wat ek al in my leven gespeel het. Dit is letterlijk waar ek denk ek het amper 4-5 weke aan voorberei. Want jy moes fysisk voorberei. Dit was dat jy met jou spraakprobleme opgetel. Ek moes myself uit die bed uitgooi om te sien hoe dit voel as ek seizures kry, want sy het sulke goeie sê. So daai was regtig baie, baie lekker uitdaging wat hulle vir my geskryf het, en dit was een van die storylijne wat ek gegaan het. Ek weet nie hoe ek hierdie ene gaan doen, nie. Dit dan, op die einde van die dag kom jy daar. Op die einde, ek weet, daai specifieke storyline was op sociale media gewys, en media gewys het nogals baie opspraak gemaakt. Die mens het baie gepraat oor daai. Klint, miskien oor na jou toe, as het kom by voorbereiding, hoe berei jy akteer voor vir een dagelikse, jy weet, ek moet op my pos wees, met my woorde ken, wat is die proces wat jylle volg? Sjoe, ja, gewoonlik hoe het gedoen moet word, is dat, jy vat jou tekste huis toe, die week wanneer jy dit kry. Hoe is dit? Ja. En dan berei jy ons nou voor vir die volgende week. So jy gaan hier jou karakter sy emotional arc en kyk hoe alles inpas. Ek doen dinge bykie anders, waar ek gewoonlik van my kleedkamer tot die stel, leer ek my lyne, wanneer ek op die stel kom, is ek gewoonlik okay. Want is nou al tweede natuur vir my. En soos, ek sal nie aanraai vir ander mense om dit te doen nie. Maar wanneer ek op stel kom, wanneer ons drie is in die green room, die acteurs, by die tyd wanneer jy op stel kom, is die dynamic heeltemal anders. Die gevoelens is anders, die omgeving is anders. Die director gaan kom, as ek nou voorberei en ek is nou een bietjie bang om weg te beweeg van wat ek voorberei het, as die director dan vir my een noot gee, gaan nou moeilik mee wees om toe te pas wat hy wil ek moet doen. So, ek stap in die kamer in, ek kyk wat allemaal het om by te dra, ek voel hoe alles voel, ek luister na die notas en dan gaan doen ek my ding. So, is eindelijk een samenvatting van allemaal se werk en allemaal se emoties en allemaal se geest, kan ek sê. Kyk, ek op my ouderdom is bereid om 4 jaar filmschool toe te gaan.
onder te begin bij Binnenlanders, zolang ik niet eerst voor Kim Kloete kan zoen. So, dit was zeker een hoogtepunt voor jou dan, ik ook daar. Ja, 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 definitief, definitief. Kim het voor mij groot geld betaal. Ons het lang gekregen, die historie. Ja, nee, maar behalve die feit dat ik een kans kreeg om van gereeld te vrij opstel, ze is een baie goede vriendin van mij. Ja. En natuurlijk. Een uitstekende actrice. Nee, ze is fantastisch. Maar, en ik praat over zoen, maar dat is die dynamica van... wat mensen die weten, maar wat ik wil weten, die soon het ik nog gehoor, die arme acteur wat nog vergeet het voor haar. Maar heel toneel waar je rechtig geheel is, die nu besef ik maar krijg nou eindelijk rechtig. Het jy al so enige keer deurgewerk? Ja, maar jy gaan allemaal uit die... Jy gaan allemaal uit jou seer verlede. Jy gaan allemaal uit die plekje uit wat maar rechtig is, ja. Ja. Ik denk ons het maar technieken geleerd om jezelf terug te brengen naar die plek toe waar het niet jou zo kundig beïnvloed, nee. Maar ja, ik bedoel, je is emotioneel ten einde van de dag als jij rare huiltonele gedoen het uitgeput. So, ja, alsof jij door een paar emotionele trauma gegaan het. Ik heb een vast vraag, maar er zit één vraag. Is Hans Strijder om bezig om die volgende Rian Kruiwagen en Freek Robertson te worden, wat net niet oud wordt nie? Dus as jy begin iewers dink jy iemand het hom vervang, die staak het hom vervang met 'n robot. Dat hy buite lig op die plaas, wat hom goed doen. Wat hom net goed doen. Wat hom net goed doen. Nou, dis daai vraag ook. Ek weet die ouens wat jy al gesien kom en gaan het, vooral jy weet nou so lank ook daar is, jy weet. Selfs 5 jaar, is 'n afskeid altyd sleg. Sien jy op daarna, want daar gaan jy regtig weer huil. Ja, om gewaai te sê. Ja, ek het ongelooflike vriende en mense op hierdie show moet verseker. Ek bedoel, ek het nou daar genoem, ek het met mense soos Patrick Meinhardt kon werk, verstaan, wat een legende was in sy eie, oom Hans, David Minnaar, Annemarie van der Merwe. Ek bedoel, ja, mense sal hulle linkerarms gee om in daai posisie te wees. Maar ja, mense gun het vir mense om te kom en te gaan en... Jy weet, dit te waardeer en te weet hoe geseend ons is om eindelijk die voorregte gehad het om in daai mense se teenwoordigheid te wees en saam met hulle te kan werk. So die belangrikste is, ek neem aan die 3000ste episode waar ons dan nou moet uit. Ons weet nou nie wanneer is die braaf, maar gauw, hierdie hele week. Ja, dit is die week. Maar die hele week is elke episode, daar's spanninglyne en daar's competities en daar's... Ek weet, iemand gaan definitief sterf. Ek sê jammer. Oh. Miskien, die polisman met sy leerbaakje praat, vir my is asof hy dronk is. Ek wil vir jou sê, papa, ek is eindelijk lief vir jou. Ek sê gewoon uit so, en ek het hom mooi gedoen. Ja. Ek het so gedoen, Christian, gaan jy dronk stomp? Sê ek nie, dit is sy rol. Ja. Gaan iemand sterf, jylle sal iets vir ons moet gee. Wel, ek sien TV Plus berig iemand geskiet. Oh. Woedeskoot word afgevier in Atse kantoor. Dit was baie om na uit te sien. Ek wil sê, ja, maar ek dink as vir die mense op die punte van hulle stoele hou en dis ons uit te veel weggee, dan... Dis waar, gaan allemaal nie kyk vanavond nie. Sê, ek excitement van 3000 episode is, hou aan kyk. Kyk net. Dis die belangrikste. Kyk net. Ek sal maar vandag my gesteelde TV dan nou maar gaan koop om die week op te vang. Wat waar gaan ek nou anders te... Als ek by jou vir aand eet, dat is net om te langs kyk. Baie dankie. Wat een lekker keier. En sterkte vir die toekomst. Baie dankie. Ek dink is een nieuwe, al die nieuwe dieren en al die nieuwe projekte. Fantastisch wees. Ja, dankie. Dankie vir die keier.